Sitplekke inneem. Ek wou vanoggend begin deur daai skyfie op die bord vir u te sit. Jesus wat sterf aan die kruis. En hy sê, dit is volbring. In die vertaling van die Nuwe Lewende Vertaling sê dit is afgehandel. Met ander woorde, dit is verby. Dit is gedoen vir my en vir jou, en mag ons dit vanoggend sien, mag ons vanoggend die grootheid van die God sien, wat ons lief het, en wat sy seun gestuur het om te sterf vir ons. Ek wil begin vanoggend, Burger, en ek gaan net so 'n bietjie skuif hierdie kant toe. Johannes 1 sê vir ons die volgende. Hy sê hy was die lig van die wêreld. En hy het ingekom in die duisternis in, en hy het lig gebring en lewe gebring vir die mens. Ons was dood as gevolg van die sonde in ons lewe. As gevolg van dit wat gebeur het in die tuin van Eden, moes daar 'n tyd wees soos die tuin van Getsemane. Sonde het begin in die tuin van Eden. Versoening het begin in die tuin van Getsemane. Die lig van die wêreld wat lewe gee vir die mense, het na hierdie aarde toegekom omdat 'n Vader ons lief het. Na hierdie aarde toegekom want 'n Vader het geweet, daar's geen manier wat ek en jy onsself kan versoen met hom nie. Hy het geweet dat daar is geen manier hoe ek en jy onsself kan vergewe van ons sonde nie. En daar is van ons, en ek vat myself, wat baie sonde al gedoen het in ons lewe. Maar hy kom en hy sê, ek wil vir jou skoon was. Ek wil vir jou die bloed laat stort. Ek sal vir jou my seun gee om na hierdie wêreld toe te kom. Voordat ons daar gaan kom, wil ek vir hierdie gedeelte lees in Johannes 1 vers 4 tot 5. Ek het dit nie opgesit nie, want vanoggend maak die Here my wakker en hy sê vir my, ek moet hierdie gedeelte ook lees. In hom was daar lewe. Hy praat van Jesus. In hom is daar lewe. En die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kan dit nie uitdoof nie. God sê vir my en vir jou, my seun het gekom om vir jou lewe te gee. Om vir jou lig te wees. Sodat ek en jy kan sien die liefde van 'n Vader. Sodat die sluier wat van sonde oor ons oë gekom het, gelig kan word en ons die waarheid kan sien van 'n almagtige God en 'n Skepper Heer. Ons gaan verder en dan lees ons in Lukas 23, want Lukas skryf dit in Lukas 23. Skryf hy die volgende. Daar was omtrent 12 uur, toe kom daar duisternis oor die land en dit het tot 3 uur geduur. Die son het opgehou om te skyn. Toe Jesus sê dit is volbring, is daar duisternis oor die land. En ek dink die Fariseërs en die Sadduseërs het geglo dat ons het die lig geblus. Maar die woord wat God sê, duisternis kan nooit die lig blus nie. Hulle het gejuig en gejubel en gesê, dis die einde van Jesus. Dis die einde van 'n vals lering wat verkondig word. Dis ons en dit gaan oor ons as die Fariseërs en die Sadduseërs en die dwaallering wat ons verkondig. Daar is nie 'n seun van God nie, kyk, hy het gesterf. Maar ek gaan met u deel dat die lig was nooit geblus nie. Kom, ons gaan na Johannes 19 vers 28 tot 30 toe. En ek deel uit die Nuwe Lewende Vertaling uit. En dit is hier waar Jesus gekruisig word. Ons weet dat wat gebeur het, hy was voor Pilatus, hy was onskuldig bevind, maar hulle het aangedring dat hy moet sterf. Die Fariseërs en die Sadduseërs, die Jode kon nie 'n Jood doodmaak nie, slegs die Romeine kon, en daarom het hulle gesmeek dat die Romeinse owerheid hom sal skuldig bevind en hom sal kruisig. Hierna het Jesus, terwyl hy weet dat alles reeds afgehandel is, hy hang aan die kruis. Sy liggaam is gebroken, is gebreek, die ruwe hout steek in die rou vleis in, die bloed vloei en val op die klippe op Golgotha.
En sodat die skrif vervul kan word en gesê, ek is dors. Ek wil vir jou sê, is dit nie ironies nie? Dat die een wat sê, ek is die een wat lewe gee, ek is die een as jy by my kom drink, sal jy nooit weer dors wees nie, en hy sê, ek is dors. Ek wil hê ons moet verstaan vanoggend, dat toe hy Jesus aan die kruis gehang het, het hy nie gehang as die seun van God nie. Hy het gehang as 'n mens. Volle mens. Die pyn en alles wat hy gegaan het, so ek en jy gevoel het as 'n mens. Ons dink daaraan en ons vat dit so maklik en ons sê maar, dis die seun van God, hy kon dit verduur het op daai stadium en ons gaan sien in die tuin van Getsemane, was hy volkome mens gewees. En dis hoekom hy uitgeroep het na die Vader. Want hy was 'n mens, hy het geweet die pyn, hy het geweet dit wat gaan kom. Hy het geweet dat die sonde van die wêreld gaan hom vernietig. 'n Kruik vol suurwyn het daar gestaan. Die soldate het toe 'n spons vol suurwyn op 'n hisoptakkie gesit en dit teen sy mond gehou. Toe Jesus die suurwyn verproe het hy gesê, dit is afgehandel. Toe het hy sy kop vooroor laat val en sy asem uitgeblaas. Hy sterf soos 'n mens. Enige persoon wat gekruisig sou gewees het of wat gesterf het, sou sy asem uitgeblaas het en sy kop sou vorentoe geval het. En daar was duisternis en die aarde bewe en die voorhangsel en die gordyn is besig om te skeur. Die offisier wat daar sit, die hoofman oor 100, hy staan op en hy skree, hy sê werklik, hierdie is die seun van God. Die seun van God wat gekom het om vir my en vir jou te sterf. Die Fariseërs en die Sadduseërs het geglo. Nou is die vervolging daar vir die disippels. Nou kan ons die disippels vervolg en ons kan hulle kruisig en ons kan hulle ook laat sterf. En die disippels was bang en hulle het gaan wegkruip. Ons gaan dit sien met die opstanding. Hulle het agter geslote deure gesit en hulle het gewonder, wanneer gaan die owerhede hulle kom haal? Maar hoor wat sê Jesus. En dit gaan oor die lig wat nooit uitgedoof kan word nie. Hoor wat sê hy in Johannes 10 vers 17 tot 18 terwyl hy praat met sy disippels. Hy sê om hierdie rede het die Vader my lief omdat ek my lewe gee. Hy sê vrywilliglik gee ek my lewe aan daai kruis. Is nie hulle wat my doodmaak nie. Ek gee my lewe, dis wat die Vader van my af vra. Dis die opdrag wat hy my gee, dat ek my lewe moet gee vir elkeen van ons wat hier so sit, wat sondaars is. Om dit weer op te neem. Daarom het Jesus geweet dat op die 3de dag gaan hy weer opstaan, gaan hy weer lewe. Hy sê ek kies. Ek kies om my lewe te gee. Ek kies dat ek moet doodgaan, want daar's 'n werk wat ek moet doen terwyl ek in die graf lê. En ons gaan kyk daarna op Sondagoggend. Hy sê maar ek offer dit op uit my eie op. Ek het volmag om dit te offer en ek het volmag om dit weer te neem. Dit is die opdrag wat ek van die Vader ontvang het. Die dood en die opstanding van Jesus was beplan deur God. Hy was die offer van die Vader vir my en vir jou. In die Ou Testament lees ons van die diere wat hulle geoffer het op Paasfees. Wanneer hulle die Pasga gehad het, dan moes hulle 'n dier en 'n lam wat vlekloos was en wat geen gebreke gehad het nie, moes geoffer word. En Jesus, die lig wat in die donker wêreld ingekom het, was die perfekte lam om te offer vir 'n heilige Vader. Hy het geen sonde geken nie. Hy het geen kwaad gedoen nie. Maar hy was bereid om sy lewe op te offer sodat ek en jy lewe kan hê. Kom ons kyk bietjie na hierdie Jesus. Hierdie persoon wat gesterf het aan die kruis, hierdie een wat ons so geweet en waarvan ons oor praat. Hierdie Jesus. Hy is die eersgeborene van God. Hy is die woord wat by God was, wat die woord in Johannes skryf dit, wat mens geword het. En hy het kom lewe tussen my en jou. Die Seun van God het sy goddelikheid prysgegee om 'n mens te word en vir my en vir jou 'n voorbeeld te kan wees, sodat ek en jy sy voetspore kan volg. Hy is die Seun van die mens. Hy is ons broer, ons eersgeborene wat gesterf het.
Is die een wat vir ons die voorbeeld gee, die een wat gelewe het vir 33 jaar op hierdie aarde, wat wonderwerke en tekens gedoen het, maar nogtans was hy ten volle mens, nogtans het hy geëet, nogtans was hy saam met sy vriende, die 12 disippels gewees, net soos normale mense soos ons, daarom is hy die seun van die mens. Hy is die perfekte offer, want daar kon niks teen hom gebring word nie. God is 'n heilige God en hy het 'n heilige offer nodig gehad, en dit was Jesus Christus wat moes sterf vir ons. Die leeu uit die stam van Juda, toe hy gekruisig word, toe word hy die paaslam, vir my en vir jou. Hy is die Messias, die verlosser. Hy het gekom vir die Israeliete in die begin, maar hulle het hom verwerp. Toe hy Jerusalem moes ingaan en hulle sing, Hosanna, eer aan die koning van die konings, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Daarna het hulle gegaan en hulle het geskree, kruisig hom. Hulle het hom verwerp as die Messias. Vir hulle wat hom aangeneem het, vir Petrus en Johannes en die disippels en die volgelinge, was hy die Messias, die verlosser van sonde gewees. Nie van 'n aardse koninkryk nie. Hy is die Heer van die Here, en elke tong sal bely wie hy is. Elke knie sal voor hom buig. Hy is waardig om die seels te neem en die boeke oop te maak. Hy is 'n miracle worker. Reg deur die 33 jaar wat hy op hierdie aarde was en sy disippels geleer het, in die laaste 3 jaar het hy wonders en tekens gedoen, wat mense verstom laat staan het. Hy het wonder en tekens gedoen in mense se lewens en nog steeds het hulle nie geglo nie. Hy het wonder en tekens vir my en vir jou gedoen, deur ons uit te haal uit die put van sonde uit en 'n lewe te gee. Hy is 'n miracle worker. Hy is 'n lewensredder vir my en jou. Hy het gekom as 'n lewensredder om vir my en jou lewe te gee. 'n Persoon wat besig is om te verdrink in die hospitaal, in die see, hy het 'n lewensredder nodig om hom te red. Ek en jy was besig om te verdrink in die sonde, en die loon van die sonde was die dood. En 'n lewensredder het aarde toe gekom deur die genade en die liefde van 'n Vader om dit vir ons te wys en vir my en vir jou lewe te kan gee. Die ganse mensdom het 'n lewensredder nodig. Romeine 3 vers 23 en 24 sê, ons het immers almal gesondig. Ons almal het God beroof van die eer wat hom toekom. Maar nou spreek God ons in sy genade vry op grond van die verlossing wat Christus Jesus vir ons verkry het. En dit is sonder enige verdienste van ons kant af. God het vrywilliglik sy seun gestuur, sy seun het vrywilliglik gedoen dit wat die Vader van hom vra, hy het vrywilliglik sy lewe vir my en vir jou gegee, en ek en jy kan nie roem in iets wat ons gedoen het nie, dis die genade van God, dis hoekom dit vir my en vir jou 'n goeie Vrydag is, want hy het gesterf in plaas dat ek en jy moes sterf, ek en jy moes die woede van God ervaar het, maar God het geweet dat ek en jy sal dit nie kan doen nie, daarom stuur hy sy seun om namens ons te sterf. Elkeen van ons was op death row gewees. En elkeen van ons moes tereggestel geword het. Maar God het gesê, ek het 'n plan. Ek stuur iemand anderste wat namens jou gaan sterf, sodat jy my getuienis kan wees, sodat jy lewe kan hê, en lewe kan hê in oorvloed. Romeine 6 vers 23, want al die sonde uitbetaal is die dood, maar God se genade geskenk is die ewige lewe. Van die vertaling sê die loon van die sonde is die dood. Ek en jy het gewandel soos skape, ons was 'n rebellie teen God gewees en ons het hom nie die eer en die heerlikheid gegee nie. En daarom as gevolg van ons rebelsheid teen hom, het ek en jy die dood verdien. Want almal van ons het gesondig. As die Bybel vir my en vir jou sê, almal van ons het gesondig, wil ek vir jou sê hier vanoggend, as jy dalk hier so sit en jy dink ek is perfek, dan maak jy 'n fout. Almal van ons het 'n lewensredder nodig, om vir ons lewe te kan gee. Baie van ons is soos daai persoon wat besig is om te verdrink in die see. Hy het nodig om op die strand te kom en dan gee hulle vir hom mond-tot-mond asemhaling voordat hy regkom. Maar elkeen van ons het 'n lewensredder
nodig. 1 Timoteus 1 vers 15 sê, dis 'n betroubare boodskap, dit wat ek jou vanoggend gee. Dit wat ek jou leer vanoggend, van daar waar hy was, van waar hy die disippels se voete gewas het, van daar waar hy vir Petrus en vir Judas in die oë gekyk het en gesê het, weet jy wat, ek gaan vir jou sterf aan die kruis, maak nie saak of jy my verloon nie, maak nie saak of jy my vir 30 stukke silwer gaan verkoop nie. En die beste van alles is, die geld wat Judas gekry het, kon nie vir hom tevrede gee nie, en die woord sê, hy het gegaan en hy het homself gaan hang. Dis 'n betroubare boodskap, een wat verdien om ten volle aanvaar te word. Christus Jesus het in die wêreld gekom om sondaars te red, ek en jy. Hy het nie gekom vir die fariseërs en die sadduseërs en die ouens wat gedink het hulle is die hooggeleerde skrifgeleerders nie. Hy het gekom vir my en vir jou, wat toegelaat het dat sonde in ons lewe inkom, wat toegelaat het dat ons wegbeweeg van die lig wat ons lewe gee en ons het gelewe in duisternis. Dis vir wie hy gesoek het en dis wie hy nog steeds soek vandag. Hulle wat in die duisternis is, sodat hy die lig kan wees in hulle lewe. En ek, Paulus, was die ergste van hulle almal. Paulus skryf dit, want hy besef, toe hy nog Saul was, het hy gegaan en hy die Christene vervolg en hy het hulle doodgemaak. Hy het die brief gekry en dan het hy gegaan en gesorg dat hulle doodgemaak word. Hy sê, ek was die ergste van alles, want eintlik het ek Jesus Christus vervolg. Maar wat ek en jy vanoggend moet besef is dat die genade en die liefde van God wat hy vir ons wys deur die kruis vanoggend is groter as daai grootste sonde. En Paulus besef dit. Paulus het dit besef toe hy op die Damaskuspad 'n ontmoeting met die Here gehad het en sy lewe verander. Die Here wil jou ontmoet en jou lewe verander. Jy dink vanoggend dalk by jouself, ek is die ergste sondaar oor die dinge wat ek vir jou gedoen het. Ek wil vandag vir jou sê, die liefde en die genade van God en dit wat gebeur het aan die kruis is groter as die sonde wat jy dra in jou lewe. Hy sal dit van jou al wegvat. Al wat jy moet doen is, jy moet jou hart vir hom gee. Jy moet glo in dit wat gebeur hier by die kruis. Daar's 'n liedjie wat ons gaan sing nou wat sê, there's room for all of us at the foot of the cross. Hy soek dat jy op een of ander tyd by die voet van die kruis moet uitkom, sodat hy jou rein en skoon kan was van die sonde, sodat hy vir my en jou vry kan maak van die vloek, van die dood en van sonde. Hy's 'n lewensredder wat gekom het vir my en vir jou. Johannes 14 vers 6 sê, Jesus sê vir hom, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom by die Vader uit nie, behalwe deur my. Behalwe deur te herken wat ek gedoen het aan die kruis. Die bloed van Christus, is die deur, die lewensredder is die deur wat ons vat na die Vader toe. Handelinge 4 vers 12, daar is geen verlossing by iemand anders nie, behalwe hierdie Jesus waarvan ons gehoor het. Jy kan, Abraham kon sy seun geoffer het, jy kan doen net wat jy wil, as dit nie vir Jesus is nie, kom jy nie by die Vader uit nie. Daar is geen verlossing by iemand anders nie. Daar is geen ander naam op aarde wat mense kan aanroep om verlos te word nie. Slegs die naam van Jesus. Hy het gekom as die lig na 'n donker sondige wêreld om redding te bring aan die verlore mensdom. En daarom moes hy sy heerlikheid as die seun van God prysgee, om te word soos die mens, vir die redding van die mens. Vir my en vir jou. God moes sy heerlikheid prysgee en 'n mens word soos ek en jy, sodat hy ons kon red. Ons eer en ons prys hom as koning van die konings vanoggend. Ek eer en ek prys hom vir dit wat ek moes gekry het, wat hy namens my gevat het. Markus 14 vers 33 tot 36. Die bevestiging dat hy is 'n mens. Daarop neem hy Petrus en Jakobus en Johannes saam met hom. Toe pak 'n geweldige ontsteltenis en benoudheid hom. Geen ontsteltenis en benoudheid kan vir God raak nie. Hy het mens geword. Volkome mens, terwyl hy in die tuin van Getsemane is, die ontsteltenis en dit wat besig is met hom te gebeur is die van 'n mens. Daar's geen heerlikheid van God in hom nie.
En hy sê vir hulle, ek is benoud tot sterwens toe, bly hier en waak. Hy sê, ek is benoud want ek weet die pyn wat gaan kom. Ek is benoud want ek weet die swaar kry wat gaan kom. Ek besef dat hulle gaan 'n doringkroon op my kop sit en die riete vat en dit inslaan en dan gaan hulle my 'n perskleed gee en hulle gaan my bespot en hulle gaan op my spuug en alles soos dit. Dan gaan ek nog 39 houe kry. Ek moet my eie kruis dra. Ek gaan vasgeslaan word deur wrede harde soldate met spykers aan die kruis. Hy verstaan daai intensiteit en die pyn waardeur hy gaan as 'n mens en nie die heerlikheid van God nie. Hy het toe eentjie verder gegaan, op die grond neergeval en gebid. As dit moontlik was, die verskriklike uur wat aan die kom was, by hom sou verbygaan. Here, daai tyd wat ek op die kruis gaan lê, my Vader, daar waar ek gehang aan die kruis, van 12 uur tot 3 uur toe, asseblief laat dit by my verbygaan. Hy besef die intensiteit van dit wat met hom gaan gebeur. Maar hy bid nog steeds, hy het toe eentjie verder gegaan, op die grond neergeval. Hy sê in vers 36, Abba, Vader. Hy sê, het hy gebid, as dit U wil is, vir U is alles moontlik, neem tog hierdie beker van lyding van my af weg. Ek gaan loop op die Via Dolorosa en die mense gaan staan en die mense gaan my bespot. Die Seun van God gaan verneder word soos nog nooit van tevore nie. Die Seun van God gaan niks word in die oë van die mens nie. Maar doen nogtans nie wat ek wil nie, maar wat U wil. Is dit nie ironies dat Getsemane die naam betekenis olyfpers nie? Terwyl hy daar sit en ons lees in van die evangelies, dat sy sweet het soos bloed geword en bloeddruppels geword. Die pers was besig om hom te druk oor dit wat met hom gaan gebeur. Dis hier waar Jesus besef dat hy gaan alles deurgaan as 'n mens en hy gaan die pyn en die lyding voel soos wat ek en jy dit sou gevoel het. Ek ken mense as die spuitnaald naby die arm kom, dan word hulle al flou. Ek ken mense wat as hy bloed sien, dan word hy flou. Mense wat nie 'n tolerance het vir pyn nie, maar Jesus het geweet, ongeag wat of my rug stikkend geskeur gaan word, of ek daar gaan lê en hulle vat daai spykers en hulle slaan dit hier deur met geweld en alles en die hamer en dit. As dit U wil is, Vader, neem die beker by my weg. Maar hy het gelewe in 'n opdrag van God. God het hom gestuur na hierdie wêreld toe, om te kom, om die lig te wees en lewe te gee vir my en vir jou. Die lewensredder wat ons so nodig het. Gaan net vir my een terug asseblief, Anthony. Hy sou die pyn en die lyding voel, soos wat ek en jy dit sou voel. Petrus skryf dit en hy beskryf dit in die volgende, thank you. Want selfs ons sondes in sy liggaam op die kruis sout gedra het, sodat ons die sonde kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe, deur wie se wonde julle genees is. Die profesie van Jesaja 53, deur sy wonde sal daar genesing plaasvind. Gaan vir my aan, Anthony. Hierdie soort swaar kry maak jy juist deel uit van dit waartoe God julle geroep het. Christus wat vir julle gelei het, is julle voorbeeld. Volg in sy spore. Wanneer hy opstaan uit die dood uit, gaan ons kyk na die 7de stasie wat sê, tel jou kruis op en volg my. Volg in my voetspore. Hy het nooit sonde gedoen en geen leuen vertel nie. Hy het niks verkeerd gedoen nie, maar nogtans het hy gesterf aan die kruis. Die Romeine het gegaan en hulle die mense op Golgotha buitekant Jerusalem aan die kruis vasgeslaan as 'n afskrikmiddel vir die misdadigers, sodat hulle kon sien wat gebeur as hulle in rebellie is teen die Romeinse ryk. Jesus het aan daai kruis gehang, nie uit rebellie uit nie, maar aan gehoorsaamheid van die Vader. Toe hy beledig is, het hy nie terugbeledig nie. Toe hy gelei het, het hy hulle nie gedreig nie.
Toe hy nie die kruis mee kon dra nie, en toe hulle Simon van Sirener vra om sy kruis te dra, het hy nie omgedraai en vir die Romeinse soldate gesê, man, ek weet wat is julle voorland, julle gaan dalk hel toe gaan, of wat ook al nie. Hy het stil gebly soos 'n lam wat gestuur word na die slagpale. Hy het alles oorgelaat aan God, wat altyd regverdig oordeel. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra, so ons is vry van die sonde. Wanneer jy glo wat Jesus Christus gedoen het aan die kruis, en wanneer jy hom aanneem as saligmaker en verlosser, vat hy jou sonde van jou af weg. God maak 'n ruiltransaksie. Hy vat jou sonde en hy plaas dit op Jesus Christus, en hy word vergrys deur die sonde van die mens, want ek wil hê jy moet vir 'n oomblik dink, ek het 20 sondes, jy het 5 sondes, daai een het 3 sondes, hierdie een het 2 sondes, al daai sondes van die mensdom word geplaas op Jesus Christus, en hy's besig om te sterf aan die kruis, en sy geregtigheid word op my en jou geplaas, sodat daar geen veroordeling vir ons is vir hulle wat in Christus is nie. Wanneer jy by die kruis uitkom en jy besef wat hy vir jou gedoen het aan die kruis, en jy jou lewe vir hom gee en jy volg in sy voetspore, is daar geen veroordeling vir my en vir jou nie. Nou kan ons lewe. Jy kan lewe met alles hier binnekant in jou, want iemand het vir my gesterf. Ek gaan nie daai woede van 'n vader ondervind eendag nie. Ek is vrygekoop deur die bloed van Jesus Christus. My skuld wat daar was teen my is weggewas. Ek is vry om te kan lewe, omdat God ons verhouding met hom herstel het. Jy sien, 'n lewensredder moes die verhouding tussen ons en hom kom herstel het. Ek en jy kon dit nie gedoen het nie. Nie met ons slimheid nie, nie met ons geld nie, nie met ons werk of enigiets wat ons al ooit bereik het in die lewe nie. God sê vanoggend, dis my genade en my liefde vir jou. Vroeger was julle soos verdwaalde skape, nou het God julle egter teruggebring na julle herder, die bewaker van julle lewe. Sien, wanneer hy die herder word in jou lewe, en wanneer jou lewe bedreig word en jou lewe gaan deur moeilike tye, dan neem hy jou op en hy hou jou vas soos 'n lamooi, of 'n lammetjie hou hy jou vas. En hy sal vir jou sorg en hy word die bewaker van jou lewe. Is dit nie waar Romeine 8 vir ons sê, daar's niks wat ons kan skei van die liefde van Jesus nie? Is dit nie daar waar die spykers ingegaan het en jou naam is geskryf in die palm van sy hand, en daar's niks wat jou gaan uitruk of wegruk uit daai hand uit nie? Johannes 10 vers 11. Hy sê, ek is die goeie herder. Die goeie herder offer sy lewe op vir sy skape. Die herder het vir my en vir jou gesterf aan die kruis. Ek wil vanoggend afsluit, voordat ons aan die nagmaaltafel gaan sit. Dit is volbring. Ek wil hê jy moet besef vanoggend, God het alles moontlik vir jou gedoen om 'n lewe in Christus te kan hê. Hy het alles moontlik vir jou gedoen vir die ewige lewe. Daar is iets wat jy moet doen. Hy het tot die uiterste gegaan en sy seun opgegee as die perfekte offer om jou te versoen met hom. Die bloed van Jesus het jou skoon gewas van alle ongeregtigheid. Daarom skryf Paulus, in Christus is daar geen veroordeling nie, slegs die kleed van geregtigheid. Hulle het sy kleed uitgetrek en hom 'n purper kleed gegee sodat hulle hom kon spot. Maar die woord sê hulle het die kleed van hom af weggevat en hulle het hom sy eie kleed weer teruggegee. Sy kleed van geregtigheid wat ek en jy ontvang het, sodat ons vry kan wees van die vloek van die sonde en die straf van die sonde. Daar gaan nooit weer 'n kruisiging wees nie. Dit het klaar gebeur vir my en vir jou. Dit is volbring. Dit is klaar gedoen. Daar is vanoggend plek vir ons almal by die voete van die kruis. Of dit is, jy het 'n lewensredder nodig vanoggend. Jy hoor vanoggend hierdie woord en jy weet dat my sonde is besig en dit gaan my maak dat ek moet doodgaan en ek die straf van God ervaar. Of jy het 'n lewensredder nodig om jou te red van die vloek van die sonde en die loon van die sonde. Dalk het jy 'n herder nodig wat jou net kan vashou vanoggend
Jy is dalk in die middel van 'n storm. Die branders breek en die waters woed en die winde dreig en alles. En jy het net 'n herder nodig. Daar's vir jou plek by die voete van die kruis vanoggend. In jou verlatenheid, jou seerkry, jou eensaamheid, jou gebroke lewe, nooi Jesus jou uit. Kom, daar is plek vir jou by die kruis. Ek het Judas se voete gewas. Ek hou dit nie teen hom nie. Petrus het my verloon, ek hou dit nie teen hom nie. Jakobus het gestry om te sê, wie gaan die belangrikste wees om langs my te sit, ek hou dit nie teen hulle nie. Net so vanoggend hou hy niks teen my en jou nie. Hy sê vir jou, kom, daar's vir jou plek by die kruis. Kom ervaar my liefde. Na alles wat jy gehoor het vanoggend, dit was vir jou, jy is kosbaar vir hom. Hy weet dit waardeur jy gaan. Hy weet, jy het nodig om by die kruis uit te kom vanoggend. Jy kan jou hart verhard en sê, maar daar is nog tyd. Ek wil vir jou sê, daar is dalk nie tyd vir jou nie. Jy het vanoggend dalk vrede in jou hart nodig. Jy gaan dit vind by die voete, by die kruis. Nêrens anders te nie. Vanoggend, dit was vir jou, want jy is kosbaar vir my en ek het jou lief, sê die Here, die Almagtige. Hy maak my wakker vanoggend en hy sê vir hulle, ek het hulle lief. Sê vir hulle, vanoggend kan hulle kom sit by die voete van die kruis. Maak nie saak of jy my al aangeneem het nie, maak nie saak wat nie. Ek wil jou vashou vanoggend. Ek is die lig wat gekom het om vir jou lewe te gee. Miskien voel jy dood hier so en jy dink die wêreld en die lewe was onregverdig teenoor jou. Wil jy nie by die voete van die kruis kom sit vanoggend nie? Ek gaan vir jy vra, ons gaan staan, daar's 'n liedjie wat hulle gaan speel vanoggend.